Psalm 37 vers 23 sê die Here bepaal die rigting van 'n mens met wie se lewe hy tevrede is. Jy sien, toe Naaman die melaatse by die huis van Elisa kom, het Elisa nie eers deur toe gekom nie. Hy het 'n boodskapper gestuur om vir Naaman te sê hy moet homself 7 keer in die Jordaanrivier gaan was om gesond te word. Naaman was woedend oor die feit dat Elisa nie eers die moeite gedoen het om hom te woord te staan nie. Hy het selfs Elisa se advies verag. Sy voorstel was dat Naaman in 'n vuil rivier moet gaan spring. Wat 'n eenvoudige oplossing was dit nie. Tog het Naaman geaarzel, homself teëgesit en wou hy nie die advies vat nie. Miskien het hy iets meer verwag. My vriend, hoe baie kere vind ek en jy ons soms ook in die situasies? God druk ons sagkens in 'n rigting in die regte rigting in. 'n Vriend deel met ons 'n woord van wysheid of Heilige Gees fluister 'n woord in ons oor en tog sleep ons voete met 'n eenvoudige opdrag. Wat 'n eenvoudige stap het God gevra moet jy vat? Waar lei hy jou? God bepaal ons rigting. Hy gaan vooruit en maak ons paaie gelyk. My vriend, wees gehoorsaam vandag en volg in sy voetspore. Abba Vader, baie dankie Here. Dankie vir Heilige Gees wat ons baie keer sagkens in die regte rigting druk. Dankie Here vir u woord wat ons lei, want u woord Here is 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voete. Here, gee ons die gehoorsaamheid en die krag om in u voetspore te volg. In Jesus se naam. Amen.